Volgende op diepe waters. Ek kan jou net die beste swemmer maak as dit is wat jy wil hê. As jy nie die beste swemmer wil wees nie, hou verby. Coach Gijs my maak nog ons high expectations en ek is seker ek kan deliver nie. Die niks moet te waar nie. Die manier hoe jy nou swem, wen jy nog die interne gala. Ek voel nog presies soos ek hierdie dag toe ek gewaai het. En ek wil nie opset nie, maar ek is nog steeds lief vir jou en na daai soen weet ek jy is nog lief vir my. Ek moes aanvaar dat jy gaan boskruin agterlaat. En toe wals jy net hier in en al my feelings stroom vir jou terug. Dit is regtig onregverdig. Jou vordering is regtig fenomenaal. Want die dokter het gesê phantom krampe is normaal. Dis presies wat gebeur het. Jy is my prioriteit. Vertel vir my wat aangaan. Die lewe is net nie meer dieselfde sonder vir my. Ons moet praat. Kry my 8:00 vanaand by die swembad. Van Johan van Jane? Ja, ek weet nie. Carla, dit is die soort romance wat jy net in die movies kry. Dude word aangeval deur 'n haai. Hy oorleef. Hy ontmoet die meisie. Happy ending. Dink jy oor haar? Om nog kinders te hê. Ek dink altyd aan ons lewe saam. Wat is die smaakmaker? Een van die grootste food critics in Joburg. En sy opinie kan jou restaurant maak of breek. Hoekom wil jy nie able bodies deel nie, man? Ek het vrede gemaak met wat met my gebeur het. Maar as ek kan kwalifiseer en 'n goeie tyd opsit, hoekom nie? Ons is hier vir jou. Jy gaan net moet geduldig wees met jouself. Dit gaan 'n rukkie vat tot dit nou maar beter voel.